paar vrouwen opgelost. Dus een pikkie meer als 100 jaar geleden was het. Dit is gewoon baie lekker. Van kleins af is plantasies vir my een sprookjes wereld. Het was my so mooi geweest dat ek niks anders wil word as een bosbouwer nie. Maar toe word ek groter en toe ontdek ek die wereld is nie een sprookje nie. En monokultuur soos plantasies is nie een grap nie. Vir jare daarna was dit toe in my oë die vijand. Die mense wat die omgeving vernietig, ek meen hier moes grasvelde gestaan het, kyk hoe lyk het. Is bome, dennebome, beddens vol dennenhaalde, en dit kan ons nie so nie. Maar nou het ek nog ouder geword, en nou begin ek ook besef dat dit help nie, ek is kwaad vir die bosbouwers nie. Die mense wat die plantasies plant, voldoen aan 'n mark wat ek en jy help skep. Ons lewensstyl, dis die mark, en hulle voorsien maar net daaraan. Nou is die vraag net, as hulle dan nou daar moet wees, as dit is sogenaamde ewel is waar ons niks kan doen nie. Kan hulle dalk iets daarin doen om net hierdie reuse impak wat hulle het op die wêreld 'n klein bietjie ligter te maak? Ek is in die KwaZulu-Natalse Middellande om te kyk na Sappie se bosbou voetspoor. Dis 'n pragtige groen wêreld, vol bedreigde en rare spesies. Nou gaan ons kyk wat die karkloof blou skoenlapper blik. Dis die verkeerde tyd van die jaar vir die krities bedreigde skoenlapperspesie, maar Dave Everhart, Sappie se omgewingsman, is gretig om vir my te gaan wys waar hulle voorkom. Dis 'n gesonde en ongeskonde stukkie grasveld so in die middel van die plantasies. En die veld is ryk met allerhande grasspesies en ander veldblomme. En natuurlik al die ander biodiversiteit wat daarmee gepaard gaan. This site was known and identified, I think, in the 1950s as being an important site for the cockleaf blue butterfly. And so Sappie, I don't think Sappie owned the land then, to be honest. I think it was another forestry company. But they did not plant it and it's been kept open since then. En is 'n goeie ding dat hulle die bome hier uitgehou het, want vandag is dit maar een van net 3 plekke waar die karkloofblou nog voorkom. Okay, what we have here is Indigofera woodyi, which is the host plant for the karkloof blue butterfly. And the karkloof blue butterfly is a very interesting little blue butterfly in that it's very habitat specific. It only lives in this type of grassland, which is misspelled grassland. And it only lives where the host plant is, because what happens is the butterfly lays its egg on the plant, then there's an ant species which comes and collects the egg, takes it underground, and then after a while the caterpillar comes out up onto the host plant and they eat this specific plant before they pupate and then fly into butterflies. Maar selfs hier in die grasvelde is mens die heeltyd bewus van die plantasies. Daar's bome oral. Ek gaan nou net probeer tel nie, maar hier is baie bome wat geplant is. In rye staan. Een van die stories wat ek baie gehoor het oor plantasies is dat hulle lyk mooi, maar hulle is eintlik niks anders as groen woestyne nie. Die sonlig kan nie deurkom nie, niks groei onder hulle nie, hier op die rand sal hulle nou 'n paar grasies sien, maar as jy dieper in beweeg is, dan het niks nie. En die groen ding is, as gevolg van hierdie naalde wat die dennebome afgooi, maak hulle so 'n dik mat hier onder, dat wanneer hulle eendag die bome oes, dit 'n woestyn bly. Die grond is vir altyd bederf, hier sal net nooit weer iets groei nie. Maar is dit so? The actual stand of trees is quite sterile. I mean, it's a very productive spot where it is a monoculture, like any other form of agriculture, a mealie field or a wheat field. So there's not a lot of other biodiversity there, other than the things, the earthworms, the
animals that are the insects that live on the forest floor, they all come in and all the processes are happening. So you get decomposition of the litter fall. Processes are happening in the stand of trees. And as soon as you cut the tree down, you leave that open area for a month or two, and the weeds and the plants are coming up like hairs on a dog's back. So it's not a dead, sterile landscape. So that once you've cut the pines down, nothing will ever grow there again? No, that's not true. And in fact, there are many areas where pines have been removed, and you wouldn't actually be able to identify that was once a plantation. Dave is so seker van sy saak dat hy my sommer dadelik na 'n vlei toe vat waar hulle die bome uitgekap het. We've withdrawn from these areas and trying to rehabilitate these wetlands so that they can perform the ecological and environmental services that wetlands do in the landscape. Just amazing. Water and that sort of thing. It's amazing to see how it's come back, which make, you know, over what sort of time period are we talking here? This is, the trees out of here is probably 10 years at the most. There's different stages over here. Yeah, it's about 10, 12 years that they were cleared. So in the old days, it was actually considered fine to plant in wetlands and... Yeah, pre-1972, that was the kind of thing that people did. General practice. General practice, wetlands. In fact, a lot of wetlands were areas, were useless areas to farmers. They were areas that had mosquitoes, so farmers would drain them. Plantation people, the foresters, would plant them up. You'd get good growth. In fact, if you still look at traditional societies, this is where you do your agriculture, because it's productive areas. Dis natuurlik belangrik om die indringers soos die brame uit te hou, deel van die bestuursplan. Hierdie is nou tipies een van die onkruidspesies wat sal inkom na 'n area wat voorheen geplant was. 'n Baie belangrike aspek is dan om die onkruidbeheer te doen, om tipies hierdie tipes uit te haal en uit te hou sodat die natuurlike plantegroei kan terugkom. Maar wat is 'n pionierspesies se funksie? Is dit nie juis om die grond en die goed te stabiliseer sodat die ander goed kan terugkom nie? Gaan hy nie maar van self verdwyn met die tyd nie? Dit is reg, maar baie van die spesies is so aggressief in hulle indringing dat hulle die natuurlike grassoorte en so wat inkom vat baie langer om die area te dek. En jy wil juist jou natuurlike en die grassoorte wat ons hier wil hê, wil ons die beste kans gee om terug te kom. So ons wil hierdie ouens tipe ouens uithaal. Dan is ons weer op pad om nog van die streek se juwele uit te soek. Wat 'n lekker nat. Na die reën van die laaste paar dae. Duisends aan die westerse kant van die Karkloof. Natuur is 'n pad. Hoor ook in sappies, soos julle kan sien, is nog plantasie om ons. Ons gaan nou uitkom in die reservaat gedeelte. Want ek verstaan dat hier is 'n kroonarend nesie groot. Daar gaan nou natuurlik 'n klomp ander skaars goed wat hier rondbly. Wat baie spesiaal is, die Kaapse papegaai is een van hulle. Die welkraanvoëls kom hier voor. Ek weet daar's 'n hele paar skaars spesies wat hier bly en hulle het besluit om hierdie natuurreservaat terwyl hulle bome plant in die res van die wêreld. Dit is deel van Karkloof se waarde is juist die inheemse woud. Ja, ja. Hierdie Karkloof se woud is die grootste inheemse woud in KZN. Ek dink Naishnes Forest is groter as hierdie, maar is een van die grootste patches in die land. So is baie. And this belongs to Sepp? This piece here. Oh, so part of Karkloof, okay. Yeah, this piece of forest we're going into is Sappies, but it's joined to the Karkloof Nature Reserve, and in fact a whole lot of private landowners own some of Karkloof Forest, but there is some that is owned also by the state and KZN Wildlife. En dis waarvoor ons gekom het. Dis na die kroonarend. Ons wil juist gaan kyk na die nes in hierdie stuk inheemse woud en 'n bloekomboom wat hier binne staan, want dit is die grootste boom wat hier is. So kom ons gaan kyk of ons die nes kry. Wat meen jy? Ja.
Met die eerste paar tree in hierdie inheemse woud kom ek achter dat dit die eindelike sprookjeswereld is. Dan sien ek die bloekom. Maar jy kom seker nog even nie afsien. As my so deur kyk, haai wit stam is natuurlijk die bloekom. En net so aan die linkerkant, daar is die groot nes. Alhoewel indringers het die paar bloekom speciale vergunning. Hierdie bome, dis kom as hierdie paar gelos het hierso. Dit is, alhoewel het nou een indringerspecie is, aangezien het een nes in het en een kroonarend en paar belangrijke roofvol is. Beskerm ons hierdie area en ons hou die bome en ons los het net soos wat het is. So jylle sorg dat nie opslagboompies en goed kom nie, maar hierdie moet bly. Hierdie moet bly, ja. En ja, dis een groot boom. En dan sien ons die arend hoog op een tak. Ons sien hom, maar is moeilik om af te neem, want hy sit so in silhouet. O, en nou net van die roep wat ek speel het en nou oor ons koppe gevlieg ook. Maar natuurlijk, omdat hy so hoog is, is het amper onmoontlik om vir julle te wys hoe lyk hy. So die beste wat ek nou kan doen is om vir julle te sê, as ek hom kan kry weer. Waar is hy nou? En dis hy daai. Julle kan sien, naast het sy kroon. En van onderaf, dan kan julle sien as hy sy vlerke sprei, daai prachtige vorms op die stert en onder die vlerke. Die woud is natuurlijk vol ander skaarspesies ook. Party glo vriende van duif. Duif roep een baie skaarsvoel. Mense betaal baie geld om hierdie ding te sien, maar vir hulle is het elke dagse ding. As hulle hier rond is, dan is hy hier, en hy sê gewoonlik as hy roep, aankom hy, en ek wil hom bitter graag sien. Maar het blyk, die oukie is kameraskie, so ek en jy moet maar tevrede wees met die iPad-weergawe van die bosloerie. Die grasvelde van KZN is lankal bosbouwereld. Maar tussen al die bome is daar nog oopstukkies met speciale plante en diere. Ons is nou vanoggend in die sonskyn weg. Daar waar ons bly aan die kant Howick en nou is ons weer aan die ander kant van Pietermaritzburg, na by Richmond nou al. En skielik is die mis dig om ons. Dit is nie lekker vir kamera werk nie, maar dit is die soort wereld waarin ons op soek is, want ons op pad na die sogenaamde misgorvel grasveld toe. Want hierdie grasveld is nie net baie goed vir plantasies en eindelijk verskeie landbouaktiwiteite nie. Dis ook die tuiste van waarskynlik een van ons mees bedreigde voelsoorte wat ons het in Suid-Afrika, die blauw swaalkie. Ek weet nie of ons hom gaan sien vandag nie, maar ek wil minstens gaan kyk hoe lyk het waar hy bly. Daar is natuurlijk verskeie ander raar species wat hier in die misbaljaar. En een van hulle, een eerste vir my, die veldpauw, kom groet ons. It's really nice to see that they're here and they're always here. One of the special attributes of this site. Die area is nie oop vir die publiek nie. En omdat het letterlik in die middel van die plantasies lê, is dit regtig 'n onaangeraakte stukkie wildernis. Dave, so I believe this is quite a special spot. This is our Roelton Dam spot. It's one of our important conservation areas. And it's really important because it's Ngongoni felt, which is a threatened felt type, the misbelt grassland from KZN. So this whole area as a felt type is threatened. But it also contains the critically endangered blue swallows, which breed up on the slopes up there in aardvark holes. And aardvark are also quite rare species. So it contains a good range of threatened species. In fact, I would guess that this is probably one of the most valuable grassland patches in the whole of KwaZulu-Natal. Soos met hulle ander natuurgebiede, word die grasveld versigtig bestuur om seker te maak dat al die bedreigde species die beste kans op oorlewing kry. Johannes, ons uitkyk vir blou swalkies, dan kyk ons oor die grasveld hoe hulle vlieg, so hulle vliegpatroon, die blou swalkies, soos daar kan ons sien, gaan laag oor die veld. Hulle is nie geneig om te hoogte te vlieg nie. En
En dan natuurlijk kijk ons maar voor die kleur en die lang staartveer en zulke dingen. Ons is gelukkig om dit te zien, want zover hulle weet bly hier net twee van die voeltjies. There's a pair that always breed here, and it's been the most successful breeding site, I think, in South Africa. So every year they fledge at least 2 or 3 broods of chicks. And we always see them here, one pair that breeds. Sometimes you see the young, so you can see up to 4 or 5 here at the end of the season. Of jy nou in die Karoo is en of jy nou hier bo in hierdie hoë koppies is. As jy in 'n wêreld is wat nie bome het nie, is 'n aardvarkgat 'n huis vir baie. En in hierdie geval natuurlik is dit die plek waar die blou swaalkies hulle neste maak. So as daar nie meer aardvarke is nie, dan gaan daar ook nie meer blou swaalkies wees nie. Alles is in mekaar geskakel, is wonderlik. Ons het nou daarom 4 blou swaals gesien. Waar hulle gedink het, is net een broeipaar. Of het verlede jaar se jongetjies was wat saamgekom het, die sal ek nou nie weet nie. Maar het is heerlijk om hier te sit en te sien hoe 4 van hierdie prachtige voels hier op en af speel oor die grasveld. Na raming is daar net so wat 30 blou swaalkie broeipare oor in die hele land. So die bewaring van die stuk grond is 'n prioriteit. Maar selfs hier is daar bedreigings vir die voels. And I think one of the problems is when you get a week of rain here and the mist sits over here, they have to move elsewhere to. So do they have somewhere else to move around here? Well, they must do because they always come back and they always seem to survive in this spot. Looking at it as a piece of felt, what is it that excites you about it? Well, it's the variety of herbs and flowering plants in this felt. Any time of the year you come here with a camera or with sharp eyes, there's all sorts to be seen, little flowering plants in between the grasses. So it's not so much the grass, it's all the other stuff, and it's rich. Some people say that some of these grasslands, on an alpha biodiversity perspective, and that's a biodiversity within a certain unit area, mm-hmm. is very high. Yeah, higher than Fynbos, I've heard from... Some people say, I would hate to make that claim because I've never counted, but some people say, yes, they could be. Wouldn't be higher in Fynbos, comparing area for area, so in this whole area, maybe not, but in a small patch, maybe. This patch is just short of 120 hectares, I think exactly 119 hectares, and it's good. As you can see, it would be wonderful forestry area, so we've done well to keep the foresters' hands off it. But it, as I say, it is now kept aside as one of our important conservation value areas, and we hope to put this site up for stewardship. 119 hektaar. Klink jy nou baie as mens kyk hoeveel plantasies hier is nie. Maar as mens dink aan die inkomste, ek verstaan, jy kry oor 10 jaar tydperk waar die bome nou groei, gaan jy afval waarskynlik hier in die omgewing van R800.000 per hektaar. Aan die ander kant, as dit 100 hektaar uit die 120 sou geplant het, dan praat ons van R8 miljoen. Dis 'n klomp geld vir 2 voeltjies. Wel, daarom nou 4. Maar die plek het geen status nie. Jare terug was dit 'n nasionale erfenisterrein gewees. En ongelukkig het daai hele stelsel half in mekaar geval nou. Maar nou met hierdie nuwe stewardship stelsel wat hulle saam met Isimvelo het, hoop ek dat Sandby ook kan inkom en uiteindelik sorg dat hierdie kol nou weer 'n slag behoorlike bewaringsstatus kry. Maar môre gaan ons na Claremont toe. Nou Claremont is nou die eerste, sal ek maar sê, sappy natuurreservaat wat so pas sy status gekry het. En dit is volgende week se storie. Sommige goed in die natuur laat 'n mens baie aan die politiek dink. Dit gaan oor staatsgrepe en revolusies en sluipmoorde op politici. En so geval het ons nou hier gekry van Rita, wat diefmier koninginne afgeneem het waar hulle uit die nes kruip. Nou hierdie diefmier is 'n snaakse storie. Die koninginne is reusagtig groot. Maar kyk hoe klein is die werkertjies. Kyk daai ou klein patetiese miertjies wat daar rondloop. Dit is nou die werkers van hierdie diefmiere. Nou hulle word diefmiere genoem want die koningin vlieg nou uit, raak gepaar en dan gaan land sy by 'n gewone miernes.
en gooi haar vlerke af. En daar lê sy op haar rug en maak of sy dood is. Dan sleep hierdie mieren nou hierdie vinnige en makkelijke kos wat nou sommer vir hulle aangedra word in die nes in. En daar word sy skielik wakker. En hardloop en kruip weg in een hoekie van die nes wat sy dan toemessel. En net een klein gaatjie los waar die klein werkers van haar nou kan uitkom en die nes besteel. So sy stig een kolonie binnen die kolonie en hierdie kolonie leef letterlijk van diefstal. Nou Esther Nennie Snyman het vir ons een blesbok geveg ingestuur. Dit is natuurlijk ramme wat so beklei. En hulle het horings, mannetjies en wijfies het horings, maar die mannetjies gebruik hulle in rangorde gevegte, soos wat Esther hulle nou vermoed daar in die gang is. Nou hierdie rangorde gevegte is selde dodelik. Dit is maar een dominantie, waar jy wel baie ongevallen krijg by kudus, wie sy horings so makkelijk verstrengel raak met die spirale. Ne? En dan gaan hulle dood van honger of dors, of die leeuws of hyenas eet hulle op, maar hulle kom nooit weer uit mekaar dan nie, en dan het al twee dit gehad. Nou sekerlik, ook nie die idee nie, maar dit gebeur. Nou blesbokke word natuurlijk so genoem oor hierdie wit bles op hulle gezicht, ne? Maar gepraat van kleur, hierdie prachtige dwergvisvangerkie het Frederik Oukamp afgeneem. En die ding het een story. Gekenmerk deur die oranje streep bokant sy oog, die dwergvisvangerkie is die heel kleinste visvangerkie. Nou hierdie oukie is nie dood nie. Hy is katsvink gevlieg teen een ruit. En hy lê nou daar op die hand bewusteloos en hy toe na een ruk bygekom en weer weggevlieg. Maar dit is nie so gelukkig vir alle voels nie. Ruite maak verskrikkelijk voels dood. Maar hulle vlieg nie goed vast omdat hulle een weerkaatsing daar sien met leerlijke blauw lucht in wat hulle natuurlijk denk hulle kan vlieg. Daar is een Hollandse maatskapie wat roofvoelsilhouette verkoop het wat jy kan plak op die ruit dat die voels dan nou wegvlug daarvan af. Goeie idee, want voels het een ingebore beeld van roofvoels. Daar is een prachtige experiment gedoen door Tinbergen, die Nobelprijswinner vir gedrag, wat een wasgoedlijn gebruik het om een silhouet bokant een hoenderhok te trek. En die ding het een langpunt, een kortpunt en twee vlerke gehad. As hy met die langpunt vorentoe gaan, dan is al die kuikentjies rustig. Hulle onthou het, hulle het in een broeikas uitgebroei, ne? Hulle het niks geleerd. Maar laat hy kortpunt voorgaan, dan is die silhouet van een roofvoel. En dan laat wiel hierdie kuikens, ne? Hulle spat uit mekaar. So, beelde vir voels is alles. En so beeld teen jou ruit kan sekerlik werk. En dan nog mooi bondgoed het Henny van der Merwe vir ons afgeneem. En dit is hierdie vleikurpers. En wat jy hier rondom sien, is een skool van sy nageslag. Nou, hierdie vleikurpers het geweldig intensieve broedsorg. Die mannetjie maak een kom, nes, hierdie bodemneste wat die visse baie van hulle maak. En dan leed die wijfie nou haar eiers daar in en hy strooi nou sy sperm oor hierdie eiers en bevrug hulle. En dan gaan suig hierdie klein uitgebroeide visies, hulle koppe teen die grond vas, en daar sit hulle in roerie water om hulle om nou suurstof te kry totdat hulle so weekoud is. Dan raak hulle eers actief. En dan swem hulle nou met pa en ma rond, en as gevaar dreig, dan maak die ouers hulle bekke open, en hulle duik allemaal daarin en daar is hulle beskerm. So, ons ken hierdie bekbroeierij, by baie aquariumvisse. Hierdie doen al twee, hulle maak nes, bewaak die nes, al twee die ouders, en dan nog doen hulle hierdie bekbroeigedrag om hulle kleinkies te beskerm. En hulle sluk nooit een in nie. Hennie, baie mooi reeks foto's waar jy die hele gedrag van hierdie kurpers mooi raak gesien het. Geluk jong, jy wen hierdie weekse prijs. Ons wekelikse Bushtek Canvas en Tent prijs bestaan onder andere uit een tent en gazebo en een klomp ander lekker kampgoeders. En al ons bijdraas kom in aanmerking vir die groot jaar eindprys, een bos, mansion en ander speelgoed wat vir een gemakkelijke kampvakantie sal sorg. Sowel as twee nachtese verblijf vir twee mense by die Springbok Privaat Natuurreservaat en het sluit vlugte en motor hierin. Ons totale prijswaarde meer as 500,000 rand. Soos gewoonlik, julle sien, interessante goed wat die mense raak sien. Doen so voort en tot volgende keer, ek groet.